Welkom terug hier by In en Om Weskus. Ons kuier nog steeds by die koelkamers in Paternoster, maar vanaand kuier die mense rondom kuns. Ons het nie net 'n kunsuitstalling nie, maar hulle gaan ook 'n lewendige skildery daar doen en opveil. En dan het ons 'n bietjie kaas en wyn ook daar. So Anita het daar rondgeloop. Ons het 'n bietjie ervaar hoe dit is om by een van die koelkamers se kunsuitstallings te wees. Dis wat ons nou gaan doen. Kom saam met ons. Ons kry julle daar. Goeienaand julle almal. Ons is hier by die Koelkamers in Paternoster en hier is 'n uitstalling van Brickwool Gallery in Hopefield. Maar om te begin is Darling Kelders hierso. Kom stap saam met my laat ons gaan hoor wat doen hulle hier vanaand. Hallo Christine. Hallo, hoe gaan dit? Goed en dankie en julle. Dit gaan goed. Dis Tannie se favourite wyntjie. Baie dankie Black Granite. Christine, vertel gou vir my, wat doen julle vanaand hier? Ons doen 'n wynproe by Paternoster in die Koelkamers Theater. So ons bring ons verskillende reekse af en dan vertel ons vir die kliënte individueel die storie agter die bottel en waar hulle die wyne kan kry, en hulle is meer as welkom om ons te nooi na private funksies toe. Nou ja, julle, dit is in 'n neutedop. Ons gaan nou met Christine hulle kom gesels dat hulle 'n bietjie meer vir julle kan vertel, maar kom saam. Hier is nog 'n verrassing vanaand vir julle. Hallo daar. En hier is ons saam met Liesel van Kokerboom Kaas en sy gaan vir ons vanaand 'n kaasproe doen. En julle, ek het dit al self gedoen. Hierdie is fenomenaal. As jy ooit in die omgewing van Velddrif is of Hopefield is of verskeie ander outlets in ons omgewing verkoop Kokerboom Kaas. Kontak hulle gerus. Jy sal nooit spyt wees. Ons het dan ook vir Botha Lou wat daar op die verhoog sit en besig met 'n lewendige skildery wat vanaand opgeveil word hier ten bate van Hope Farm. Dit is 'n rehabilitasiesentrum in Hopefield. Die man is uiters talentvol. Jy het gereeld kunsuitstallings hier. Dis deel van ons aanbieding, want ons hitsmerk is mos ruimte vir die kunste. Ja. So ons is ook 'n kunsgalery. Ons het dit lank terug begin, van die begin af het ons kuns in die theater gehad. So dit is nou eie, ons verander die kuns elke maand. So ons gee vir iemand kans op die Weskus of wat nie die geleenthede kry nie. So dis vir ons heerlik om vir daai mense geleenthede te gee. So by die lewendige musiek en by die theater stukke het ons nog nou die kunsuitstallings ook, en toevallig het ons 'n bekendstelling vanaand. Nou ja. En dis 3 wonderlike kunstenaars wat in Hopefield woon, en ek noem Hopefield spesifiek want ons probeer om die ander dorpe te konnekteer by die koelkamers. So die koelkamers is nie net vir Paternoster nie. Ja. Die koelkamers theater is vir die Weskus. Ja. Ek het nie daai lekker Amerikaanse rol tong en aksent, jy weet, so. Okay, so 3000, going once, going twice. $3000 vir die dame daar in die blou met die donkerblou baadjie. Baie dankie. Dankie almal.